Welkom terug julle vir die laaste 20 minute. Dankie, dankie. Ek voel vir my, ek het my een oog nie op die bal gehou nie, die 40 minute sessietjie van Zoom was verstreke, maar ek voel in elk geval met die onderbrekings wat daar was, het ek omtrent elke 5 minute met 'n nuwe 40 minute sessie begin. Proses het ek so die plot so 'n bietjie verloor. Right. Almal nog met my? Yep. Good. We're good to go. Soos ek sê, daar is twee redes hoekom... Daar is twee redes hoekom individue besluit te maak. Dis nommer 1 om, kom sê, hulle het 'n behoefte of 'n begeerte wat bevredig moet word. En dan, as hulle ook meer as 1 keuse het, moet hulle tussen verskillende opsies of alternatiewe besluit. Dis hoekom hulle besluit te neem. Daar is mense wat altyd gaan koop en bloot om te kan, maar dis meer spoggerigheid as enigiets anders. Gewoonlik besluit 'n ou tussen A of B, veral as dit dieselfde tipe produk is. Ek praat nie van moet ek 'n kar en 'n foon koop nie, dis twee verskillende besluite en jy kan al twee koop, yes, maar moet ek net tussen hierdie koeldrank en daai koeldrank besluit, dan is daar alternatiewe en moet ek 'n besluit neem tussen die twee. Persepsie. Dis 'n hoofstuk wat ons al voorheen behandel het in sy volledigheid. En basies wat perception is the entire process which individuals use to select and organize and interpret the stimuli in a meaningful way so they can put it into context of their specific frame of reference. Ek het net 'n addisionele, daai spesifieke, moenie bekommerd wees nie, image gaan jy nie in jou handboek kry nie. Ek het net gevoel, ek wil hierdie alternatiewe ene gebruik omdat dit ook spesifiek na die proses wat ons in hoofstuk gedoen het oor perception variants net gehighlight het. Ek wil nie dieselfde een weer gebruik het nie. Maar basies soos jy sê, daar's verskillende stimuli waaraan jy exposed word wat jou aandag trek, attention, wat jy op 'n spesifieke manier interpreteer en dis waar faktore soos hoe jou vorige ervaring was en dis waar die memory knowledge, vorige ervaring wat jou persepsie oor 'n spesifieke produk gevorm het, gaan inkom. Dit gaan jou besluitneming purchase behavior affekteer. En dit gaan beteken dat jy wanneer jy jou besluit geneem het oor 'n betrokke produk en dit dan consume het, soos wat daar by die laaste blokkie staan, consumption experience, gaan jy hopelik terug wanneer jy weer so 'n produk gaan koop na die memory knowledge komponent toe en nie weer terug noodwendig. Jy gaan nog steeds weer ge-expose word aan 'n spesifieke stimuli, maar die feit van die saak is jy gaan nie weer deur daai hele proses nie, want onmiddellik soos daai exposure plaasgevind het, spring jy outomaties na die memory knowledge gedeelte toe en jy sê, dat ek advertensie gesien het, ek onthou, lekker ervaring gehad daar, dis my keuse. So jy gaan nie noodwendig weer deur 'n hele siftingsproses van verskillende alternatiewe nie. Perception can be also the ability to see and hear and become aware of something through your senses. Dit is meer as net die inligting. Dit is die interpretasie van die inligting, die seleksies wat plaasvind en hoe jy dit in 'n spesifieke orde plaas om vir jou sin te maak. Want dieselfde mense, en dit is hoekom haar image ook daar so is. Kan julle sien wat die image is? Julle kan, wat sien julle in daai spesifieke skets? Die stein van Zoom vandag. Wat? Ja, ek sien die stein van Zoom vandag. Dit is so, sulke gaps tussen haar hare. Is dit 'n jong vrou of 'n ou vrou?
Als ik zo kijk. Dank je. Dat is een jong dochter, to be honest. Jullie zien hier ook. En er zal allemaal plooien op haar wangen. Weer zit. Ja. So sy het lekker cute neus en lekker oog wat noem jy dit wimpers of wat ook al. En dan ek weet nie wat so op haar kop het nie, maar 'n lekker veer wat hier vooruit steek, né? Maar jy sien hierdie ou tannie met die krom neus nie, né? Met die fyn mond wat nee, glad nie. Nee, waar? Right, gooi jou. Ek sien nie dit. Kyk na die foto en gooi jou kop na regs. OK. Dan sal jy sien, dis 'n ou tannie, daar's haar oog, daar's haar krom neus. Daar's haar ou spits kennetjie met 'n mond. Kan jy nou sien? O my Jesus, ja, sien. Aha. So maar die vat jou kam, ek weet nie waar op die kykie, maar draai jou foon dat jy soos in die ding onderbo kyk. Selfs soos 'n mans mens nou. Ja, ja. Ek sien. Maar ek ken wat uitsteek. Dit is... Yes. Dit is 'n voorbeeld van hoe dieselfde stimuli verskillende reaksies het, want hoe die interpretasie en hoe dit in jou hoe Sumerie en Christian sit saam op die bank, hulle kyk na dieselfde televisie, hulle sien dieselfde advertensie en hulle interpreteer dit verskillend. 'N klomp faktore het 'n impak daarop. Die faktore van die vorige keer, kom ons sê dis 'n advertensie van Eltsoorns wat opkom. Julle kyk na dieselfde advertensie, julle sien dieselfde advertensie. Sumerie sê, "Oh, it's like dit klink 'n goeie opsie vir my, weet, want ek is eers nie heeltemal happy met my huidige versekeraar van my motor of wat ook al nie. En dan sê ek organiseer sy daai dit is die jou senses, jou in hierdie geval sig is gestimuleer deur jy wat die advertensie gesien het op die televisie. Hoe jy die jou probleem wat jy het organiseer om dit te interpreteer om daai probleem want jy manipuleer nou jou eie brein via die advertensie wat dit gestimuleer het om uit te kom by die behoefte wat jy het en dit is dat jy 'n behoefte het om 'n nuwe versekeraar te kry want jy's nie happy met jou huidige een nie. Christian aan die ander kant weer het met sy baie onlangs geval hy het baie goeie service gekry van Eltsoorns en hy sien dit anders te vir hom is dit net weer 'n reassurance byvoorbeeld om te sê weet jy wat ja die ouens is nogal goed ek gaan hulle ondersteun en in daai opsig kan Christian dan eintlik 'n eksterne invloed hê as Sumerie vir hom vra maar luister hier so ek dink om nou byvoorbeeld Eltsoorns na toe te gaan wat dink jy van hulle en dan weens jou positiewe ervaring wat jy gehad het Christian deel jy daai daai ervaring met haar en sy besluit op grond daarvan om haar versekeraar of ander Eltsoorns toe. Selfe mense, twee mense selfe ding gesien op die televisie, verskillende interpretasies gehad en dit is waar die persepsie gedeelte gaan. Ons het nou 'n image gesien, albei het verskillende albei het net het dieselfde gesien, maar ook hulle sê maar weet jy daar's alternatief ook toesien oor alternatief. Dit is basies hoe die hele perceptional process werk wat gaan oor die organisering van inligting in 'n spesifieke orde wat jou gaan lei na die bevrediging van jou behoefte toe. Enige iemand enige vrae op hierdie stadium? Nope, ek is by radio. Woah, jy's like Christian. Ek Christian lyk seker nou omtrent soos 'n ou aan die linkerkant van my skerm. Hy is nou al rasend honger. Hy kan nie wag dat hierdie 5 minute bygaan dat hy nou iets vonke gaan maak om te eet nie. Minnie Warren is amper daar. Ooh, dit is lekker geëet. Ek lyk as 'n ou korrekker. Ek wil jou graag in daai toestand kry van jou op die regterkant. Okay, a problem occurs when the consumer perceive a difference between his present situation and what they want. Dis gewoonlik waar daai stimuli vir jou iets nou skip. Het julle gekyk, ek het vir julle genoem dat ek dit terug het. Het julle toe op Netflix gaan kyk na die Social Dilemma? Ja.
die dokkie. Nee, meneer, ek het nog nie. Gaan kyk daarna as toekomstige bemarkers en vooral omdat ons nou met hierdie hoofstuk betrokke is in die besluitnemingsproses en dan sal jy agterkom dat Big Brother is actually not watching you. Big Brother staan reg langs jou. En dit gaan vir jou aandering gee van hoe geword hierdie verskillende social media platforms gebruik om jou te dryf in 'n rigting na behoefte toe wat jy nie eintlik eens weet jy het nie. En hoe dit geskied en dit kom van die ingenieurs af wat hierdie apps ontwikkel wat Facebook en Twitter en Instagram wat spesifieke tabs op dit ontwikkel het. Die ouer die like knoppie ontdek het. Het hulle onder die gevoer en hy het op 'n punt gekom wat hulle gesê het wow, we crossing a moral boundary. Want ons is eintlik besig om die verbruiker wat ek vinnig aanmoed, social media dilemma, hoe jou verbruiker se gedrag half gemanipuleer word deur bemarkings en deur hierdie social media platforms wat daar is. Mense op hierdie stadium, kom ek gaan net gou kyk. Ek sien almal is weer terug. Kom ons gaan kyk gou weer waar op die skermpie ons opgehou het. En ons deel dit met julle gou vinnig net om hierdie seksie klaar te maak. So, the consumer decision-making process is a sequential and repetitive set of psychological. Is jy nou weer terug by my? Kan jy sien sommer net in lawe? Kenne hoor? Of ja, soos jy geskryf het, soos jy